Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ek hoop dis wat jy verwag het, want dit is wat nou op die skedule is by kykNET. Nou ja, ons het hier in die ateljee 'n wêreldbekende rondstappende celebrity. Sy naam is Erns Grundling. En welkom, Erns. Hallo Pierre, Jennifer, altyd lekker hier by die Groot Ontbyt hier op die geel bank. Die geel, ja, die geeler langer bank. Dis altyd lekker om jou hier te hê. Laas was jy hier toe ons gesels oor 'n TV-reeks. Nou gesels ons weer oor 'n TV-reeks. Nou gesels ons oor Elders Frankryk. Net so, verlede jaar het ek hier met 'n rooi hoed gesit, toe ek oor die pragtstof van hoop gesels het. Ja. En ek is baie opgewonde oor Elders Frankryk, wat nou binnenkort die 3de Julie gaan begin op kykNET. En ja, dit is 'n groot avontuur wat ek in die span van Bonanza Films voor van die jaar deur Frankryk gehad het. 'N wye, wilde, wonderlike draai gery en gestap natuurlik. En ja, ek is so opgewonde daaroor om kykers te vermaak en hopelik ook opgewonde te maak oor die rugby wêreldbeker wat natuurlik later vanjaar in Frankryk is en ook om net die land te besoek iewers as hulle die geleentheid kry. Dit is die land wat wêreldwyd die meeste besoek word. Ek het dit onlangs eers agtergekom en maar nadat ek al was, weet kan ek sien hoekom. Nou maar aangesien jy so baie algemene kennis het, gaan ons nou met jou die King Prize Koninkraai game speel. Okay. Is nou soos, wie word 'n miljonair? Gaan jy vir my 4 moontlike opsies gee, dan kan ek... Nee, daar is nie. Dis soos, stand in die muur, die is 4 peloton, die gaan ons. Right, die meeste wat ons kan doen is find a friend. Find a friend, ja, maar ons praat nie graag nie. Die eerste vraag is, wat is 'n volstruise Australiese neef? Die emu. Dredish, jy is reg. Makkelijk genoeg. Wat een Bond film, James Bond film, is in 2006 vrygestel? Ka-ching. Dit is ja, dit is nee, ek kan nie dit was Daniel Craig toen al. Nee. Ja, dis Daniel Craig se eerste movie. Dis nie Solis nie, nee. Nee. Okay. Casino Royale. Ja, die een maar die kan opflip. Yes. Ja. En dan laaste vraagietjie, hier is 'n baie moeilike een, wel tweede laaste een. Hoeveel jaar neem dit vir 'n ruimtetuig wat van die aarde af gelanseer is om tot by Pluto uit te kom? Daar het was nou onlangs ene wat by Pluto gevlieg het. Hoeveel jaar het dit geneem? Hoeveel jaar? Hoeveel jaar? 70? Dis een klein beetje minder. 9,5. Oké. 9,5. Dit is nog steeds lang genoeg. En dan laatste een, kan ek eis wanneer ek betrokke is by ongeluk wat by intersectie plaasvind? Ons gaan met ja. Ons gaan met ja. Koos kijk, ons kijk prijs. Erns, jy so goeie advertensie man, as dit nou kom, want jy vertel so mooi van Elders Frankryk. Ons gaan 'n bietjie kyk na 'n klein segmentjie, 'n voorsmaakie. Dit het nog nêrens gespeel nie, maar ons gaan nou so 'n klein voorsmaakie vir die kykers speel. So, sit vas, hier kom hy, 1, 2, 3. Ek hou van stap en verbrand hopelik die brosbroodse kalorieë, terwyl ek die trappe klim na die stad se mees ikoniese baken. Ek staan hier by seker die hoogste punt in Marseille. Agter my is die Notre Dame de la Garde. Dit is 'n kathedraal wat in die 1800s hier gebou is. Maar die geskiedenis gaan veel verder terug. In die 13de eeu was hier al 'n kerk gewees bo op die heuwel. Bo op die kathedraal is 'n beeld van die Moeder Maria, so groot goue beeld. Sy staan bekend as Bonne Mère, wat beteken the Good Mother. So sy is die beskermheilige ook van Marseille. So 'n lekker moederlike teenwoordigheid wat uitkyk in alle rigtings en jy kan ook hierdie kathedraal van oral af sien en om hier te kan staan en te kyk na die omvang van hierdie wonderlike stad is regtig spesiaal. So as jy wil kom kyk na die rugby, maak seker jy kom ook hier en kyk uit. Ag, waar is die stadion? Hy's hier iewers, hy's hier iewers. My speurtog duur gelukkig nie lank nie. In die verte gewaar ek die stad Velodrome, waar die bokke ons hopelik teen Skotland en Tonga gaan trots maak. My, dit lyk so lekker. Ek wil nou so toe gaan. So 'n klein voorsmaakie. Dit was ons eerste skiedag gewees in Marseille. Frankryk se oudste stad, daar in die suide langs die Middellandse See en as 'n swaar lewe. Ek dink my vraag is, jy het nou genoem, jy weet, Frankryk is een van die plekke wat die meeste besoek word in die wêreld. Het enige iets jou verras toe jy daar opgedaag het? Weet jy wat my nogal verras het, is die stereotype wat mense sê dat die Franse half nors en soms so 'n bietjie afsydig kan wees, veral teenoor oorseese besoekers. As jy van die Verenigde Koninkryke afkom, ja. Ek dink, ja.
Ek dink as jy dalk van die Verenigde Koninkryk of van die VSA dalk selfs kom, dan dan is hulle bietjie. Dan veral miskien in die stede. Jy weet in die groot stede soos Parys byvoorbeeld, maar ek het regtig 'n baie hartlike gasvrye kant van die Franse ervaar. Eintlik oral in die stede ook en natuurlik ook in die platteland. En ek het daarso met 'n Suid-Afrikaner, Louis Jansen van Vuren gekuier. Hy's netlik die skilder wat daarso in Boesak bly. En hy het nogal vir my op 'n stadium tydens ons onderhoud het hy gesê, weet jy, die Franse stem eintlik baie ooreen ook met die Suid-Afrikaners. Jy weet, dit is gasvrye, eintlik nogal plat op die aarde mense. Ja, dit is net 'n fantastiese land. Dit is so oud. Jy stap daarso in 'n kathedraal en die kathedraal is 1000 jaar oud. Of jy loop in 'n stad en die Grieke het in die jaar 600 of 300 voor Christus het hulle daar aangekom. So jy het regtig 'n gevoel van daai antieke oudheid wanneer jy ook daar stap. Ja ja ja. Hier is ou die vierde eldersreeks. Die sesde. Sesde al. Yes. Genade, dis al 'n klomp nê. Dis die sesde eldersreeks wat jy maak. Sê nou vir ons, jy het nog steeds die rooi hoedjie wat jy nou dra, né? Ja. Maar hierdie keer gaan jy nie net stap nie. Jy reis ook rond in 'n kar, jy ry rond en sien plekke ook. En dit gaan baie oor kos en kultuur ook, né? Hierdie elders Frankryk. Ja, kyk, met die plaaslike elders reeks met die rooi hoedjie op die pelgrimstog van hoop, dan stap ek vir 13 episodes. Maar ja. Ek het ook gedink met Frankryk wat so veel verskeidenheid het en die feit dat die rugby wêreldbeker op pad is, wou ek nie net gestap het in een hoekie van die land of byvoorbeeld net een route soos die Franse Camino gedoen het nie. Ek stap wel 'n verskeie dae op die Via Podiensis wat die Camino route in Frankryk is. So daar's op die einde dink ek 5 episodes van die 13 het baie sterk staptemas. Maar vir die res van die tyd het ek gery met so 'n rooi hybride Toyota-kie wat ek die rooi kat gedoop het en dit was die eerste jaar as die rooi kat so waar. En dit was die eerste keer in my lewe wat ek met 'n linker stuurwiel aan die regterkant van die pad moes ry. So dit was nogal 'n vuurdoop van die Het jy 'n foutjie gemaak hier en daar? Gelukkig nie. Dit was hier en daar het dit veral met die verkeerssirkels. Die Frans is die ding welkom met verkeerssirkels, nê. Gaan 'n bietjie van kyk toe. So ja, dit is so van die hybrid gepraat. Dis seker 'n bietjie meer van 'n hybride aanslag met hierdie reeks ook. Dis 'n bietjie leefstyl, kos, kultuur. Ek kuier by van Springbok rugby spelers, kuier by 'n paar Suid-Afrikaners. Daar is het ek saam met Jason Colby of soos die Franse sê, Jason Colby. En hy was wonderlik. Kyk, ons is ewe lank. Almal sê Jason is so kort, so ek is ook seker nou maar kort, maar hy het natuurlik 'n hart van 'n leeu en hy kan enigiets plat tackle en om almal hardloop. Hy was fantasties geweest. Hy het die hele onderhoud in Afrikaans gedoen. Hy het vir my gesê hoe dit het weet waar sy lewe nou is en waar hy woon en werk. Hy praat eintlik min Afrikaans en dit was heerlik om met hom in Afrikaans te kon gesels. Dit is ongelooflik. Erns, jy is iemand wat die wêreld vol reis. As ons nou vir jou vra, want ons sosiale media vraag is ook vandag, jy weet jou top 3 plekke wat jy nog wil besoek. Wat sal op daai plekke wees? Okay, ek sal sê Vietnam is een van hulle. Ek stel nog altyd baie belang in die ook in die geskiedenis van Vietnam. Ek het daar in die 80's het ek in die aande sending Vietnam gekyk op die TV. En natuurlik ook ek hou van die idee om hoewel ek glad nie eers 'n skooter kan ry nie, wil ek op 'n skooter deur Vietnam ry. En ek sal baie graag die VSA wil besoek. Ek wil maar 'n groot Amerikaanse reis nog doen. Maar off the beaten track. Ja. Nee, begin in New York en jy kom in San Francisco uit, maar met 'n ander route. Met ander routes, ja. En dan sal ek dink ja, ek stel ook nogal belang om Australië toe te gaan. Ek wil nog dadelik veral graag die agterpaaie ook die outback bietjie daar gaan rondrein kyk. Ja. So dalk is daar nog 3 toekomstige elders, so ek sou daarvan dan yes, kan ek dit hoop as jy assistent nodig het. Ek is daar Jennifer kan show hou vir so 'n paar weke op haar. Baie meer as assistent wees as jy saamkom. Laat weet maar ek is in. Nou hoorie so, dis nou alles baie mooi en so maar jy stap nou ook kyk as 'n mens kan doen waarvan jy hou en jy doen so 'n bietjie as 'n amper as 'n beroep ook nog. Ja. Jy stap nou begeleide toere vir mense ook nou nie? Ja. Ja, dit is kyk dit is eintlik 'n wonderlike uitvloeisel of 'n gevolg van al die stappery en die staptemas en elders ook. Kyk elders hou my so 7 maande van die jaar eintlik besig. Jy weet, dis vooraf produksie. Dit is die beplanning, dis die skiet self en is dan amper 4 maande se naproduksie waarmee ons nou tans ook nog besig is. So die ander 5 maande moet ek maar ook werk en ander dinge doen. So wat die begeleide stappe betref,
Ja, dit is my baie lekker. Ek werk bietjie saam met verskillende vennote, so saam met Live the Journey doen ek die Namib 100. So 2 maal 'n jaar wat hierdie fantastiese 5-dag stap in die Namib woestyn is. Wow. Wat regtig ek het dit nou al 7 keer gedoen. So ek het nou al so 700 km in die Namib woestyn gestap, maar ek sal enige tyd weer gaan. Ek gaan in Desember weer. Ek doen saam met Jolande van December. De Wat. Ja, jy kies lekker die koudste tyd, nê? Ah, is alraai daar so langs die see, langs die Atlantiese Oseaan, kom 'n lekker briesie in die woestyn. Interessant genoeg, dit is eintlik die beste tyd van die jaar. Hmm. En dan saam met Jolande van Stap die Camino, gaan ek in September van die jaar 'n paar mense op die Portugese Camino begelei, maar ek stap daarom nie met 'n vlaggie of 'n groot staf en almal is in 'n troepie agter my. Elke ou stap op sy eie pas. Daar is die rooie draak net in Suid-Afrika op die Pelgrimstog van Hoop. En dan gaan ek ook later van jaar die Baviaans Camino doen in November, saam met Estie daar in die Oos-Kaap en ek het nog nie daai route gestap nie. So ja, dit is my baie lekker om hierdie staptogte te doen. Ek fasiliteer meestal, jy weet in die dag stap almal teen hulle eie pas en dan in die aand dan sit ons almal in kuier lekker saam en ons gesels so 'n bietjie oor ag alles van hoe die dag was, hoe die volgende dag lyk, bietjie bewustelikheid, bietjie mindfulness, daai tipe onderwerpe waarin ek baie belangstel. Ek het 'n boek van 'n vriendin van my Amanda de Klerk, sy is 'n sielkundige daar van Somers het Wes, Arrows of Awareness. En dit is 'n wonderlike gids eintlik vir mense wat in die dag stap en ook so 'n bietjie aan die binnereis wil aandag gee wat vir my altyd belangrik is. Absoluut. Ja, dit gaan nie net altyd oor die buitestap en gewoon die binnestap ook. Presies. En die lekker ding van die binnestap is, nee, jy kan hom eintlik enige tyd en oral doen. Jy hoef selfs nie te stap nie. Ja, ons hou nog baie diep vir so vroeg in die oggend. Nee, ons hou tweede koffie. Jy ons hou van diep gesels. Baie dankie dat jy gemaak het vanmôre. Dit was heerlik geweest en ja, ek is so opgewonde oor Elders van Kuik en die derde. Dit begin die derde. Hy begin die derde Julie. Ja, ja. 8 Julie aand. Ja, wanneer is kom lekker loop. Jou 6de elderskind. Net so. Ons moet nie sê elderskind nie, dan is mense jy het kinders op ander plekke. Ja, ek het net honde. Net honde. Dis wat Erns Grundling. Hoe lekker nou om met hom te kuier, nê? Nee, daar's hy. Ons stap celebrity ikoon hier in die ateljee. Elders Frankryk, dit begin die 3de Julie op kykNET om 8:00 die aand skakel in.